Goeiemorgen van mijn kant af ook. Jullie kan mij hoor. Groter vraag wat ik gewoon vraag, kan jullie mij zien? Ik kansels niet meer daar, nee. So ik voel me baie meer gemakkelijk. Dank je. Ook Jacobus van die kerkraadse kant af, jullie oop harte, oop hande en die manier hoe jullie mij hier ontvangen. Dit is wonderlijk om terug in Witrivier te wees. Ons gaan saam lees vir oggend uit Markus 2. Nou julle kan dit oopmaak en dan kan julle maar net eers daar hou, want ons gaan heel aan die einde eerst die gedeelte lees. Want ons ken die verhaal so goed, so maak so lank net daar oop en dan gaan ons later daaruit lees. Kom ons bid saam. Heere, ons weet, U is hier, want U beloof dit, dat as U kinders by mekaar kom, is U daar. En dankie dat ons in hierdie ruimte kan kom van liefde, van aanvaarding, van waar ons eigenlijk maar ons voet op die tafel kan sit, net onszelf kan wees en weet, dit is veilig. Want U trek allemaal nader. So dank je daarvoor. Dank je voor je oomblikke wat ons ook as te ware net die postknoppie in ons bezige programma en weke kan druk en rondom die woord, woorde wat lang teruggeskryf is door ander mense, ander kulture, ander tale en dat daar toch iets van een wonder kan gebeuren dat die woorde ook voor ochtend voor ons betekenis kan gee, inzicht kan gee, wijsheid kan gee, ons tal kan helpen om nieuwe manieren te kan zien en te verstaan. Mag die wonderwerk nou in hierdie oomblikke gebeur, dat hierdie woorde voor ons levendig word. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Lieve gemeente, as ek vanmorgen voor julle staan, het ek eindelijk soveel gemengde gevoelens en emoties, want soos van julle weet, is Witrivier nie aan my onbekend nie. Ons was in 1995 tot 2002 deel van die ou KJO toe nog, en in die tyd Petra College geword, en tis in Petra Instituut. En as mense van my vraag, waar het jy groot geword, dan sê ek daar. Ons het as jong gesin daar aangekom, ek was net klaar, vars uit my eerste gemeente, so 2 jaar in een gemeente gewees, en toe besluit, nee, ek het nog baie oor die lewe te leer, en besluit, ek gaan eerst uit die formele bediening uit, en toe het ons het toe, daar is daarom 2 kinders gehad, die derde enetjie was toe net op pad, en is hier gebore, en een groot deel van wie ek vandag is omdat ek 7 jaar daar was. Die vormende werk op my en my gesin as jong mense wat so baie oor die lewe moet leer, die impak wat mense op my lewe gehad het, dit is vandag nog daar. So ek sien vir Mane hier, ek sien vir Johannes daar achter en ek gaan nou name oorslaan, ek weet, hier sit Stefan en Karin, Fanny, ja, julle allemaal het diep spore in my lewe getrap. So om terug te keer na Witrivier, het my besondere betekenis. Ek kan die betekenis nog nie in soveel woorde sit nie, en ek vermoed, ons sal die betekenis ontdek in die volgende 6 maande. Maar ek het 'n afwagting in my hart, en ek voel bevoorreg om vir hierdie kort seisoen deel van julle story te word. Gerda sal hopelik iewers by my aansluit, en dalk sal die kinders ook so, die wat nog in die land is, en die nabuit is, kom kuier, en sal julle ook leer ken. Maar ons is opgewonde. Nou, ek kan verstaan, dat daar ook by julle 'n stuk onsekerheid is, om te dink, wat op aarde is hierdie brug predikant story?
En wat is het dat iemand ook net voor 6 maanden hier is en weer gaan? Ik verstaan. Dit is een baie unieke seizoen voor een gemeente. Nou, ek wil vanochtend in hierdie oomblik nie vir jou te probeer verduidelik oor die brug. Ek dink julle het al baie daaroor gehoor en mense het al probeer dalk vir julle sê hoekom dit nou een goeie ding is vir hierdie seisoen. Ek wil vanochtend maar net vir julle as gemeente, vir jou wat skepties is, vir jou wat altijd op die kantlijn staan en nie eintlik rarig omgee of 'n mening het nie, vir jou wat opgewonde is, ek wil vir julle elkeen uitnooi. Ek wil sê, kom. Kom, word deel van 'n nuwe seisoen en 'n opwindende proses in 'n gemeente se geskiedenis. Net 6 maanden, as julle nie van my hou nie, dan gaan ek gauw weg. En as julle van my hou 6 maanden, dan is het 'n lekker keier en dan is ek weer weg. Maar ek wil hulle uitnooi, dit is een unieke geleentheid. En een manier om dit te sê, is dat vir die volgende 6 maanden gaan ons opnieuw dink as gemeente, oor hoe kan ons deel word van die bring van Godse koninkryk, ook hier in Witrivier. Dit is as Jesus' bediening in Markus evangelie, wat ons gaan saam uitlees, begin, dan sê Markus 1 vers 15, Jesus se eerste woorde was, die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het naby gekom, bekeer julle en glo die evangelie. Dit is die goeie nuus. Die koninkryk van God, 'n nuwe manier van doen, 'n nuwe manier van lewe, is hier nou beskikbaar, bereikbaar. Dit het naby aan ons gekom. Ja, ons lewe in 'n samelewing wat ons uitgelewer is aan korrupte leiers, korrupte sisteme. Maar daar is 'n pad uit. In 'n korrupte Romeinse ryk het Jesus iets kom wys, 'n nuwe manier van doen, 'n alternatiewe manier van lewe, 'n stroom op beweeg wat nuwe moontlikhede vir almal, vir al die wat swaar aan die juk dra en trek gee. En ons gaan spesifiek in die maande wat kom, saam droom en dink, hoe kan ons hier in Witrivier gemeente weer opnuut opgewonde raak oor die bring en die koms van Godse koninkryk hier? Nou, hier, hoe kan dit losbreek in die strate van Witrivier? Sodat dit 'n alternatief bring, nuwe moontlikhede, dat dit die shalom, die vrede bring waaroor ons almal so verlang. In Markus 2, sommer vroeg in die Markus evangelie en die verhaal wat ons aan die einde gaan saamlees, sien ons sommer vroeg hoe die koninkryk op 'n manier kom in die dorpie Kapernaum waar Jesus dikwels in die begin van sy bediening gekom het. Maar julle ken die story goed, daarom gaan ons dit nou saam lees nie, want anders gee ek die story weg. Ons gaan dit in die einde lees en ek gaan dit op 'n ander manier dalk vir julle probeer vertel om julle net in die verhaal in te bring. Maar een ding wat ek wil hê dat julle vroeg moet weet en moet verstaan wanneer ons praat oor Godse koninkryk wat kom, ook in Markus, maar ook hier in Witrivier, is dat die koninkryk van God is eintlik nie so seer 'n individuele saak nie. Dis 'n gemeenskapsaak, in ons taal 'n gemeentesaak. As Jesus sy bediening begin, roep hy dadelik mense. Dit is altyd 'n ons. Dit is nooit 'n ek nie, dit is 'n ons. En as hy mense uitstuur, is dit altyd 2-2, is altyd ons wat gaan. Die koninkryk van God is 'n gemeente saak, 'n gemeente projek. Nou kom ons wees nou eerlik. Dit is nie so maklik vir ons om almal op dieselfde bladsy te kom nie. Is dit nie? Ook as dit oor die koninkryk van God gaan.
Ons het allemaal maar ons idees en ons opinies en ons menings oor hoe dit moet lyk en hoe dit kan lyk. En om dit raak te sien, wil ek hê dat jy jou vanoggend vir oomblik in hierdie verhaal moet inplaas. So, vir nou. Mani, jy is nie Mani nie. En Hester, jy is nie Hester nie. Geld vir elkeen van julle, jy is iemand anders. Jy is 'n jong man met die naam van Reuben. En Reuben, jy bly in Kapernaum in die tyd van Jesus. Klein dorpie. So paar blokke van jou af, strate is daar, so type van 'n skuiling, is eintlik in die kant van die dorpie, mense kom nie eintlik daar nie, want daar bly mense wat meer uitgestoot is in die samelewing. So, almal in Kapernaum weet, dit is waar jy ook mense sal kry met liggaamlike gebrek, en daar was 'n lam man. Jou pad met hierdie lam man het eintlik nooit gekruis nie, want jy was maar baie bewus daarvan, Leviticus 21 sê dat iemand met liggaamlike gebrek kan nie in die tempel aanbid nie, en word eintlik as onrein gesien. So jy is bewus daarvan, maar dit is ver, en dit raak nie eintlik jou lewe nie. Maar, in die laaste paar dae, praat die mense gereeld oor hierdie saak van die lam man. Hoekom? Want Jesus is in die dorpie. Hy gaan nie daar uit, maar dan slaap hy daar. En nou begin hulle vrei, maar ons moet dalk hierdie lam man na Jesus toe vat, want ja, ons wil graag hê hy moet gesond word, maar ons wil ook graag wonderwerk sien. Ons wil graag hê God se koninkryk moet ook nou kom vir hierdie lam man. Maar nou is die gemeenskap verdeeld, want dan sê my, hoe sal ons dit maak, want hy is onrein, en hierdie Jesus, hy is eintlik 'n kontroversiële figuur. Ons leiers waarsku ons eintlik, hy is versigtig van hom, want ons weet nie dit wat hy preek, en dit wat hy doen, regtig van God afkom nie. En so praat die gemeenskap, en is daar nou onrustigheid, en verdeeldheid bietjie onder mekaar, hoe dit moet gedoen word. En nou is die vraag, Reuben, jy, wat is jou mening? So een oggend vroeg is daar 'n klop aan jou deur, en hier staan 'n groepie mense en sê, Reuben, ons het besluit, vandag is die dag wat ons hierdie man na Jesus toe gaan vat. Ons het gehoor, hy is by daai huis waar hy gereeld slaap, en ons gaan hom so toe vat. Is jy in? Sê in. Of is jy die een wat sê, ja, rarig, jy ken my hart, ek wil so graag rarig vir mense help, maar ons weet wat Leviticus sê. Ek wil myself onrein man gaan blootstel, en dan self onrein word, dat ek in die tempel kan gaan, en jylle weet wat sy groot taak is, om weer rein te word, as jy eers onrein verklaar. So ek weet nie. Is dit wat jy sê? Of is jy die een wat sê, weet jy, ons weet eintlik almal dat, ons kan dit aflei uit die wet van Moses, dat liggaamlike gebrek, dit beteken dat daar iewers 'n sonde was. En dalk nie deur hierdie persoon self, maar dalk sy ouers of grootouers, en wat God eintlik nie tevrede is om, ek weet nie of ons hiermee moet inmeng nie. Of is jy die een wat sê, weet jy wat, ek dink ons moet dit doen, maar jong, hier is baie verdeeldheid. Kom ons stel net 'n komitee saam. Wat ons eers net die saak ondersoek, en dan sal ons besluit of ons dit kan doen. Jy sien, ons allemaal verlang vir God se koninkryk om te kom. Maar daar waar die tekkie die teer moet slaan, is daar skielik opinies en menings en verskille en stemme. En dit is nie so eenvoudig nie. Weet jy, hier 'n wit rivier, he? Maar waar ek vandaan kom, met mense menings, en selfs wanneer die koninkryk van God moet kom, is daar menings. Ek
uiteindelijk stem jij in. Jij is toe die een wat sê, weet jy wat, ek gaan het een kans gee. En hulle besluit om hier die man naar Jezus toe te vat. Maar nou, Jezus was baie gewild, of dalk net, mense was nieuwsgierig. So toe julle nou uiteindelik een groep mense, sê Markus vir ons, daar aankom met die vier draars wat die man dra, toe is daar so massa mense dat julle glad nie by die huis kan ingaan he. So julle kom nou, julle het nou al die moeite gedoen, julle deel al die verskillige werk, julle het uiteindelik besluit, hier is ons nou, ons bring hierdie man nou vir Jesus, ons wil hierdie wonderwerk sien, ons wil Godse koninkryk hier sien kom, ons is gereed, en dan kan julle nie inkom nie. Wat is jou reaksie dan? Is jy dalk die een wat sê, het een van julle dalk net vir die huis laat weet, dat ons vandag met hierdie man kom? Rechtig, het julle nie eers dit gedoen nie, van hierdie swak organisatie wil ek die deel wees nie. As dit is hoe julle wil werk, ek werk hier saam nie. Sien om, soos ons oomblik in hierdie verhaal insit, dan sien ons die koms van Godse koninkryk, is nie so eenvoudig nie. Terwijl hulle daar staan en wonder wat om te doen, sê een van die draars, een van jou vrienden wat draars, en sê, hoorie so, ek het een plan. Kom ons vat, ons man wat ons gebring het, op na die dak. Nou iets moet julle nou verstaan van huise in die tyd, was ek een platdak huise, hierdie was tientje net een eenverdieping huis, het kon meer verdiepings gehad het, maar hierdie was tientje net een eenverdieping, binnen die huis hoe jy groot vertrek gehad het, en vanuit die groot vertrek kleiner kamerkies, en dan het hier die platconstructie gehad, houtbalken, tussen die houtbalken was dan maar ander plankies, grasse, riet en modder, maar jy kon op die dak geklim het. So langs die kant was daar een trap op naar die dak toe. So jou vriend sê, kom ons vat hom op naar die dak toe, en jy dink, wat een onnoosele dom plan. Is het nie? Of so by Jesus uitkom, wat gaan soek jy op die dak? En dan sê hy, nee, maar hoor jy so, luister, geef my nie, dat kan so duidelik, as ons op die dak is, kan ons een gat maak. En dan kan ons ons man laat afzak tot voor Jesus. En dan sê iemand anders, wat? Een gat in die dak maak, eiendomsbeskadiging, daar is wette en resoluties wat ons moet voldoen, jy kan nie net sommer een gat in iemand se dak gaan maak, he. En die ander een sê, nee, jy kan hier bijeenkomst, wat se reg het jy om hier bijeenkomst net te onderbreek, dier een gat in het dak te maak, die mense gaan ons wegjaag. Die komst van Godse koninkryk bring reaksie, dit bring menings, dit bring opinies, is het nie? Ons wil het graag sien kom. Maar het is nie altyd so makkelijk nie. En ons moet het aanvaar, ons moet het besef, dit is ok, dit is ons gemaak is. Maar raak bewust daarvan. Voel het ook in jouself, as jy in die verhaal staan, as Ruben en dink, waar sou ek gegaan, waarmee sou ek saamgestem het? En uiteindelik is jylle op die dak, grawe gat, klei val, modder val, deur, groot, emotion wat veroorzaak word, die hele bijeenkomst word ontwrig, en sak die man af. En as hy man voor Jesus is, dan sit asof Jesus opkyk, na hierdie vriende, en die groep mense wat hom gedra het, en dan sê hy, wow, Ruben, jy jou manne, wat een groot geloof. Wat? Jesus, weet jy hoeveel gestry was het om tot hier te kom? Weet jy hoe moeilik was dit om hier uit te kom?
Maar sien, in Markus evangelie is geloof so anders as waar ons dikwels dink. Ons dink aan geloof as net een verklaring met woorde of een leerstelling of een mooi dogma of een rechte gebed of die rechte ding te sê oor God of Jesus. Maar in Markus lyk geloof anders. Weet jy hoe lyk geloof in Markus? Dit is een blinde man wat by die straat, by die groot poorthekke roep uit desperaatheid. En as die mense om stil maak, skree hy net harder. Dit is hoe geloof lyk in Markus. Geloof in Markus is een heidense vrou wat agter Jesus aanloop. Dat die disciples sê, maak toch net hierdie kermende vrou stil. Maar sy bly nie stil. Sy gee nie ag op die woorde van man sê, totdat Jesus handig aan haar gee. Dis geloof. Geloof in Markus is een vrou wat bloei, wat onrein is. Haar lewe in die massas inwaag, net om aan Jesus se klee te raak. Geloof is vier maans wat dier een dak modder deurbreek om hulle vriend by Jesus te bring. Lieve Witrivier gemeente, om God se koninkryk te kom, is nie eenvoudig nie. Dit het menings, dit het opinies, dit bring baie keer konflik, dit bring wrijving. Maar daar binnen wat van ons gevra word, is een waagmoed en geloof. Een kreativiteit in ons geloof, soms het een blindelingse doen, soms goed is beweging kom, wat ons selfs nie die uitkomst van weet nie. Dit moet bereid wees om foute te kan maak, om te skree, om nie te wil stil bly nie, om dier een dak te grawe. Want as dier al hierdie opinies en menings ons kreatiewe geloof so kan vind. Weet julle wat sê Jesus op die ou en vir daai man? Sê vir hom, staan op en loop. Nee. Weet julle wat sê vir hom? Jou sondes is vergewe. Want ten diepste, ja, so wil die lam aan sien loop, maar Jesus weet ten diepste, waarna die man, maar elkeen van ons, wat die gemeenskap verlang, is Godse vergifnis, die wete, dat die vrede van God het gekom, die scheiding is weg, die vijandskap, die vervreemding is weg. Hy kyk na my en sê, my kind, ek is tevrede met jou. Waarom jou sondes is vergewe. En die godsdienstige leiers is kwaad, want hulle sê, nee, vergifnis tot nou toe was geinstitutionaliseerd. Dit kon net by die tempel gebeur het. Hoe kan hier die man mense net vry spreek, maar dis wat die koninkryk van God doen, want in Johannes 20 is Jesus voor sy disciples staan, dan sê hy, vrede vir julle, julle is vergewe, en dan sê hy, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle, wat moet julle gaan doen? Gaan vertel vir mense, hulle sondes is vergewe. Dit kan nou in die strate van Kapernaum losbreek, want God kan vir hierdie man sê, jou sondes is vergewe, die gemeenskap wat so verdeeld en in konflik met al hulle opinies en menings hoor, sondes is vergewe. Want dit is wat die koms van die koninkryk bring, dit sluit die moontlikhede oop, tot by die punt, waar ek kan weet, God is tevrede met my, ten spuite van al my menings, opinies en kwaad, wat ek gebring het, en verkeerde goed wat ek gesê het. Vergifnis. Geen vijandskap, hy aanvaar my, en nou kan ek ook so na my broer en my sister kyk, met wie ons so konflik en gestry het, oor die komst van die koninkryk, maar waar ons bereid was om in geloof te waag, kan ons ook vir mekaar vryspreek en sê, waar ons eindelijk verlang is om mekaar in die oë te kan kyk. My broer, jy is vergewe. My sister, jy is vergewe. Want dis hoe die koms van God
se koninkryk lyk. So Witrivier gemeente, ek's vir 6 maande hier. En in hierdie 6 maande gaan ons saam dink en gesels oor die koninkryk van God en ons gaan verskil en ons gaan opinie sê en ons gaan mening sê en ons verwelkom dit. Want iewers maak dit die kreatiewe geloof wakker as ons net oor onsself kan kom en mekaar as broers en susters in die oog kan kyk en sê ons oog is op God se koninkryk. En ek sal my bes doen om die ruimtes en spasies te skep waar ons kan saam dink en droom en ons ons menings kan hê en ons die kreatiwiteit van God se gees kan ontdek oor hoe ons dit hier kan leef. Waar moet ons deur dakke gaan breek? Waar moet ons op die strate gaan roep? Waar moet ons nie stil bly nie? En dan kan ons met 'n afwagting leef vir God se koninkryk wat in diepste genesing, die vergifnis bring waarna ons almal verlang. Ek kan nie wag om hierdie pad saam met julle te begin loop nie. Amen. Here, mag hierdie seisoen staan in die teken van die koms van die koninkryk opnuut hier in Witrivier. Mag het staan in die teken van Witrivier gemeente wat opnuut die werk doen, die harde werk doen van dink en praat en opinies en verskille, maar een bereidheid om geloof te waag, met kreativiteit en dapperheid en waagmoed vorentoe te bly beweeg en mag hierdie gemeente die draer van die goeie nuus wees en mag vergifnis, die shalom, die vrede hier in ons midde, maar ook in die strate van Witrivier gebeur. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.